As 'n Christen in 'n toets die vraag sou kry, waaroor gaan die Christelike godsdiens? Weet ons gaan volpunte kry as ons sê oor liefde. Maar wat is daardie liefde? Is dit daardie warm gevoel wat ek het vir mense wat vir my lief is, vir my kinders en vir my kleinkinders? Liefde word gespel vergifnis. Vergifnis is nie een van die fasette van die Christelike godsdiens nie. Dis die wese, dis die kruks, dis waaroor alles gaan. Kom ons dink vandag daaroor. Here, U het ons eerste gekry. En U het ons onbeskryflik lief. Maar die liefde was nie 'n gevoel nie. Dit was nie net lippetaal nie. U het dit gewys. U woorde aan die kruis het dit gewys. Vader, vergewe hulle. Dankie dat ons vandag by U kan kom leer. Amen. Ons lees Matteus 18. Matteus 18 van vers 21 af. Dis net na daardie gedeelte waar gevra word, as my broer teen my gesondig het, wat moet ek doen? En dan gaan hy aan met daardie gedeelte as dit ware. Daarna het Petrus na Jesus toe gekom en gevra, Here, hoeveel keer moet ek my broer vergewe as hy iets teen my doen? Selfs 7 keer? Jesus antwoord hom, ek sê vir jou nie 7 keer nie, maar selfs 70 maal 7 keer. Daarom kan die koninkryk van die hemel vergelyk word met 'n koning wat besluit het om saam met sy amptenare hulle boeke na te gaan. Toe hy daarmee begin, is die een amptenaar na hom toe gebring wat miljoene rand geskuld het. Hy kon dit nie betaal nie en daarom het die koning beveel dat hy en sy vrou en sy kinders en alles wat hy het verkoop en die skuld betaal moet word. Die man het voor hom neergeval en gesoebat, gee my tog uitstel, ek sal hier alles terugbetaal. Die koning het hom jammer gekry, hom laat gaan en sy skuld afgeskryf. Toe daardie man buite kom, het een van sy mede-amptenare hom raak geloop wat hom net 'n paar rand geskuld het. Hy het hom gegryp en gewurg en gesê, betaal wat jy skuld. Sy mede-amptenaar het voor hom neergeval en hom gesmeek, gee my tog uitstel, ek sal jou betaal. Maar hy wou nie, en hy is daar weg om hom in die tronk te laat gooi, totdat hy die skuld betaal het. Toe sy mede-amptenare sien wat gebeur het, was hulle diep teleurgesteld. En hulle het alles wat gebeur het vir hulle koning gaan vertel. Die koning het hom laat haal en vir hom gesê, jou skurk. Al daardie skuld het ek vir jou afgeskryf, omdat jy my gesoebat het. Moes jy nie ook jou mede-amptenaar jammer gekry het, soos ek jou jammer gekry het nie? Die koning was woedend, en het hom oorgegee om gemarteld te word, totdat hy al die skuld betaal het. So sal my Vader wat in die hemel is ook met julle maak, as julle elkeen nie sy broer van harte vergewe nie. Ons besef nie wat 'n dramatiese gebeurtenis was Jesus se koms na die aarde nie. Filippense 2 gee vir ons so 'n kykie in 'n gesprek tussen die Vader en sy seun rondom die situasie op aarde. As die Vader sy seun sê, op aarde het hulle heeltemal beheer verloor. Met mense is dit nou klaar. Daar is geen plan meer met hulle sonde nie. En die seun met rede kon sê, ja, ek kry hulle baie jammer, maar is gelukkig nie my moeilikheid nie. En sy Vader met hom so saamstem. Maar dan kom Jesus sê Filippense 2 en hy sê vir sy Vader, kan jy my net 'n bietjie afgee vir 'n tydjie? Ek wil gaan help op die aarde. Hy sê vir hom, maar jy gaan alles verloor. Hy sê, is reg, ek het hulle lief, ek wil soontoe gaan. En toe het hy aarde toe gekom in een van die mees dramatiese dinge ooit, om die woorde aan die kruis te sê wat alles verander het. Vader, vergewe hulle. Vergifnis is seker die mees sentrale begrip in die Bybel. Kom talle kere voor. Nou, ons fokus vandag aan hierdie gedeelte gaan oor as jou broer iets teen jou gedoen het, moet jy hom vergewe. Dis die mense wat ons lewe met ons deel. Dis nie ons vyande, daaroor praat die Bybel ook, en dis 'n ander belangrike gesprek. Aan die kruis was dit Jesus se vyande. Maar hierdie is die mense wat saam met jou leef, die mense wat die lewe met jou deel, jou geestelike genote en jou familie. Dis die mense van wie Jesus hier praat.
Om te vergewe is nie maklik nie. Daar is soveel agterdog in die wêreld, agterdog tussen mense, wantroue. Ons is gereed om te sien dat die ander een iets teen my het. En wanneer mense ook iets teen my het, dan vertroetel ons dit as dit ware. Ons dink baie daaroor. En die interessantheid is, dit beïnvloed ons baie meer ingrypend as wat ons besef. Daar is baie navorsing gedoen oor die invloed van onvergewensgesindheid op jou eie gesondheid. Dit wat dit doen aan jou senuistelsel. Iets wat 'n algemene feit is, en mense sien dit baie keer, dat mense sê, maar hoe kon daai een 'n hartaanval gekry het? Hy leef so gesond, en hy is so maar. En dan is die rede, en dit is wetenskaplik oor en oor bewys, dat dit mense is wat ongelooflike woede ervaar. Hulle word verskriklik kwaad in 'n ontsettende kort tydjie. En dit is geweldig nadelig vir jou gesondheid. Of weens onvergewensgesindheid benadeel ons die mense om ons kinders in ons familie moet heeltyd hoor van die een vir wie ons kwaad is. Onvergewensgesindheid benadeel ons ingrypend. Dit benadeel ons oordeel. Omdat dit is so intense emosie, en die oomblik as jy daai emosie kry, dan neem hy alles oor. Dan moet dit onmiddellik hanteer word. Jy kry nie meer nugter gedink oor dit wat jy moet doen. Jy moet eers hierdie ding hanteer. En dit beïnvloed daardie dele van ons brein wat met logika werk. So jy kan nie nou beplan aan jou werk en beplan aan 'n ete of enige iets wat jy moet doen nie. Hierdie ding moet nou hanteer word. Mense probeer dit hanteer deur te sê, wel, tel maar tot 10. Sit net 'n bietjie tyd in. Dit moenie nou onmiddellik reageer nie, want hulle weet, jy gaan nou die heel domste goed doen. Onvergewensgesindheid, wat onmiddellik in my 'n reaksie van woede bring, is ongelooflik nadelig vir my. En nou wil die Here vir ons sê, wel, ek wil jou help. En ons sê, wel, Here, los die probleem vir my op. Hy sê, die probleem is binne in jou. Ek wil binne in jou werk. En dit sit die hele proses aan die gang van vergewensgesindheid. Die gedeelte wat ons gelees het, word dit geweldig radikaal beskryf. Jesus het nie baie keer kwaad geword nie, en as hy kwaad word nie, het hy nie so baie kwaad geword nie. Maar hier sien ons van die mees intense emosie. Dit is amper of dit te erg is. Jy kon hom gehaat het, dit sou hom nie benadeel het nie. Maar wanneer sy kinders mekaar nie vergewe nie, dan word daar iets in hom wakker wat ons laat skrik. Hierdie koning het hierdie onderdaan voor hom wat in die moeilikheid is en sê, o koning, ek is regtig in groot moeilikheid. Ek weet, ek skuld nie daai geld, ek ontken dit nie. Maar ek het dit net nie, ek kan dit nie betaal nie. Hy sê, wel, dan moet jy die gevolge daarvan dra, dan moet jy tronk toe gaan. En hy sê, ek smeek u, gee my net kans asseblief. En hy sê, weet jy wat, ek gaan beter as kans doen. Ek gaan jou heeltemal vryskeld. Jy hoef my nie 'n sent terug te betaal nie. En as 'n mens dink dat hierdie een so sê, wel, dis wonderlik, en ek gaan nou mense soek wat my skuld, dat hulle ook kan voel hoe wonderlik is om vergewe te word. Die eerste een wat by hom kom, wat hom net 'n paar sent skuld, kom hy. En hy weier om sy skuld vry te skeld. Hy laat hom trouens in die tronk gooi. Hy gee nie om met die konsekwensies vir hom of sy gesin is nie. En dan is hierdie koning geweldig kwaad. Want sien, waaroor is die dinge wat ons kwaad is verander? En die dinge wat ons God aangedoen het met ons sonde is geweldig. Maar die dinge waaroor mense vir mekaar kwaad is, as jy regtig rustig in verhouding met wat fout kan gaan moet kyk, is dit niks. Jy sal een of ander misverstand toe ons een keer saam geëet het, is 'n verskriklike ding. Of iemand wat my geld skuld, 'n familielid of wat ook al. Dis 'n verskriklike ding. Dit is sleg. Maar die feit is, ek moet dit hanteer, want anders gaan dit my benadeel. As ons dink aan slegte dinge, ek meen in die Tweede Wêreldoorlog, is daar 70 miljoen mense dood. Gewoonlik is die dodesyfer 1/3 van mense wat benadeel is, wat verwond is en ledemate verloor het in die oorlog. Dan praat ons nog van gesinne wat geraak is, wat ontwortel is. 70 miljoen, 30 miljoen van hulle was soldate, 40 miljoen van hulle was gewone, onskuldige vroue en kinders en mense wat niks in die oorlog te doen gehad het nie. En as jy daaraan dink, hoe daardie mense weer die stukke by mekaar moes kry en aangaan. En ek
Ek word kwaad oor iets wat vir my geweldig belangrik is, een of ander ding wat die familie mekaar misverstaan het, of iemand in die kerk of waar ook al nie vir my iets gedoen het nie, of 'n belofte nie nagekom het nie, wat dit ook al is. Dit is slegte dinge. Dit wil mense ontken, jy wil dit nie afmaak nie. Maar in die groot prentjie wil die Here vir ons sê, ek wil hê dat jy moet worstel met daai ding. Worstel met die plan om te vergewe. Vergifnis is nie 'n ding wat jy net sommer doen en is klaar nie. Dis 'n proses en dit vat baie keer geweldig lank. Maar ons uitdaging is om minstens te worstel met die proses, om 'n plan te hê. Die Here vra vir ons dus, wat het jy al gedoen? As ons vir hom moet sê, ek het nog niks gedoen nie, sê van, dan verstaan jy niks van jou redding nie. Want wat dink jy is die wese van my liefde vir jou? Dis my vergifnis vir jou sonde. Ek het jou van soveel vrygeskeld, en nou kan jy regtig nie eens daai sonde van daai vergewe nie. Jy kan dit nie eens kreatief hanteer nie. Ons Vader sê heeltemal tereg, as ons ander mense nie hulle sondes vergewe nie, dan vergewe ons Vader ons ook nie vir ons oortredinge nie. Dit beteken dus, as jy die vryheid wil beleef, die wonder van vergifnis, 'n nuwe lewe in Christus wil beleef, dan kan jy dit doen deur die wonder te beleef van iemand regtig vryskeld teenoor wie jy 'n wrok gekoester het. Ons verstaan dit nie, maar dit beteken nie dat ons nie hoef te doen nie. Dis die wese van ons godsdiens. En ons gaan nou 'n stukkie kyk, minder as 3 minute, wat so aangrypend is van 'n moslemse bekering. En hierdie is heilige grond. Om te hoor dat iemand praat oor sy bekering. Hoe sou dit lyk as jy praat oor jou bekering? En wat ons moet sien in hierdie video is net, die oomblik as jy hom sien, kan jy sien hy's 'n Christen. Hier het iets met hom gebeur. Jy sien dit in sy oë. Jy sien dit in die openheid wat hy het, in die vryheid wat hy het. En heel aan die einde vertel hy die oomblik toe Jesus in sy lewe kom, hierdie intense begeerte om te vergewe. Dit was hoe sy liefde gelyk het. Geniet dit as jy dit nou kyk. I was born and raised in Iran as a Shiite Muslim. And all my life I heard bad things about Israel and the Jews. And we were told that Islam is the best and the last. Muhammad was the most perfect person ever. Growing up, did you study the Quran and the Hadith? Yes, but mostly culturally. Like we would go and read in Arabic, for example. We didn't understand the meaning. They told us if you read in Arabic, you get more points to go to heaven. So I was trying to be a good Muslim, pray, go to mosque. And we were Shiite, so we used to go beat ourselves with chains on the streets, all to go to heaven. When I was 16 years old, something happened to me that it changed my life. In fact, before that, I saw so many bad things on the streets. I saw people being executed publicly, hanging from a crane. I saw people being tortured, beaten. And they told us these are infidels, these are the enemies of Allah, these are Zionists or the spies for Israel. So when I was 16 years old, I was arrested and tortured by the regime in Iran. Why? I was going to a wedding and I was in the car of some relatives. They gave me a ride. My family was already there at the wedding and they had some alcohol. And based on Islamic law, you can't even have or possess or make or buy or sell or drink alcohol. And they had some, and my only crime was I was in the car. And there's the Islamic checkpoint. They pulled the car over and they began to smell the alcohol. They asked us to come out. They put us in a bus. And the bus got filled so fast because they arrested so many people for different reasons. And they took us to a confinement, to a jail, and then they took all our clothes off, bare naked. And they started pouring cold water on us and whipping us with this big, thick electric cable. Then they took us threw us into a room, a small room, and we were choking, no food. And all that because you were sitting in a car? Sitting in the car. That somebody had alcohol in. Exactly. And I was 16. I didn't drink alcohol. I didn't do anything wrong. And I saw the cruelty of these people. I began to say, what kind of religion is this? What kind of justice is this? And my mother said, no, Islam is good. These people make it look bad. I said, okay. Then I began to do my own research. I began to read the Quran, the Hadith, and I saw, wow, so much evil in the Quran. Muhammad killed people. I saw Muhammad beheaded people, cut people's hand off. It says not to be friends with Jews and Christians, Surah 551. In Surah 929, Muhammad said, kill those who don't believe in Allah, His messenger, and in the religion of truth, which is supposedly Islam. Kill them unless they pay jizya, blood money. In Surah 928, he cursed the Jews and Christians. In Surah Muhammad verse 4, it says, behead the infidels wherever you find them. So when I saw these things, I saw, wow, this could not be from God. So I lost my faith in Islam completely. So when I was 19 years old, for first time, I heard about Jesus.
that Jesus is the Lord and he died for me and he rose from the dead. And I said, no, that's too good to be true. You know, how could God have a son? I said, okay, Jesus, if this is true, I ask you to show me. If it's real, be my Lord, be my Savior. And I prayed this prayer. And the moment I say that, a heat went through my hand. I began to shake and tremble. I began to cry. And I felt this love and this peace and this joy I've never experienced before. I felt a burden was lifted off my shoulder. I began to feel love for people, for anybody who had hurt me. I began to forgive them. I began to feel forgiveness and love and joy. It was an instant transformation. Here, ons is oorweldig en skaam. Dankie vir u volkome vergifnis. En ons wil graag, omdat ons die kinders is, met daardie vergifnis werk. Ons wil daarmee worstel. En ons het moeilike situasies. Dinge wat dalk baie keer oor jare al kom. Of dinge wat diep seer gemaak het. Ons weet dit is sleg. Maar ons weet ook dat U ons uitdaag om 'n plan daarmee te maak. En ons weet dat terwyl ons dit doen, sal U ons help. Sal U vir ons wysheid en insig in die nabyheid gee. Dankie vir U liefde. Amen.